Kan ek help? Ja, ek is hier vir die kamer. So. Rian. Wat dink jy van ons huis? Ja, is presies wat ek soek. Maar is jy wat ons soek? Ek dink so, want ek het bepaalde kwaliteite waarvan ek glo jy sal hou. Ons luister. Nou, ek staan 2 uur in die oggend op, so daar sal vir julle genoeg warm water wees teen die tyd wat julle wakker word. Dankie, Rian. Ons sal julle dit weet. Verpleegster, nê? Ja. Ja, en 'n wonderlike nagsuster. Ek kan baie siektes reg, dokter. Ja? Meld. Wat se naam is dit? Dit was my oupa se naam. Is die naam van iemand wat jou kan laat proes van die lag. Sien? Proes. Ek het al onder die see gebraai. Ek sal jou ex-meisie baie jaloers maak. Julle sal nie glo wat ek met hierdie vertrek sal kan doen nie. Ek sal lekker geesvang saam met julle. Wat dink jy van ons nuwe braaier? In hierdie huis gaan ons net met hout braai. Gas is uit. Ek is besig om myself te verbeter. Ek swat 13de eeuse middelchinese kantonees. Ding hou. Hoe gaan ons kies? Ek weet nie. Kyk net. Ooswes, tuisbes. Ek sal dit regtig geniet as jy hier kan intrek saam met ons.